Goeienaand my Boeta en Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en dankie dat ek die voorreg het om saam met julle hierdie dag te kan afsluit in gebed. Kom ons bid saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg is. Vader, baie baie dankie vir al die seëninge. Dankie Here vir al die voorsiening en liewe Here, sommer net dankie dat die genade so groot is vir ons en oor ons. Here, ek bid vir my Boeta en Sissa dat elkeen van hulle 'n soete nagrus sal ontvang vanaand. Liewe Here, ek bid, skenk vir hulle goeie rus. Ek bid dat hulle uitgerus môre sal opstaan. Ek bid dat hulle verfris en versterk sal word wanneer hulle slaap vanaand. Here, mag niks, maar niks hulle nagrus kom steur nie in Jesus naam. Ek bid vir u hand van kalmte oor elke een en ek bid vir rustigheid in hulle harte en ook so in hulle gedagtes. Asseblief Here, mag hulle drome van blydskap hê, drome van oorvloed in Jesus naam. Here, sal U asseblief elkeen beskerm vanaand en ek bid dat U elkeen sal veilig hou wanneer hulle slaap. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet baie baie lekker slaap vanaand en goed uitrus. Wees geseënd almal. Totsiens.